Hallo en welkom hier so by Farmspace. Ons is hier by GSI vandag. Ek praat met Lanus. Ons gaan net so vinnig kyk gou hier hoe lyk hulle warehouse om seker te maak dat jy nooit staan wanneer jy moet stroop nie. So kom ons kyk 'n bietjie. Lanus, hoe lyk dit? Goed, en jy, Chippie? Nee, wat rustig, die dinge hardloop. Nee, mooi. Right. Hierso agter my, ons is nou hierso in julle warehouse wat ons basies al julle parte en al die tipe van goeders is. Ja. Verduidelik my gou vinnig, wat is die gedagte agter dit? Hoekom moet julle so baie parte aan nou silo breek mos nie? Nee, silo breek nie, maar 'n bakkie hyser of 'n sleepketting enigiets kan fout gaan en breek en dit maak die boere 'n bietjie nar as hulle moet staan. Ons wil nie hulle moet staan nie, so ons probeer voorraad hou van al die kritiese parte om hulle aan die gang te hou. So wat jy kan sien aan hierdie kant, ons het altyd baie bakkiehyser belde vir hulle, as daar fout gaan met dit. Het ons seker dat ons hulle vandag weer terug aan die werk kan kry. En enige maintenance part vooral. Tot dan moet ons daar wees om hom te vervang en ons moet die voorraad hê. En dan sê my hier agter jou, wat is hierdie, verduidelik my gou, wat is hierdie goed wat hier lê? So hierdie is slide gauge wat ons op ons chain conveyor sit. So as jy 2 of 3 silo's het wat langs mekaar is en jy wil na jou verste silo toe gaan, dan kan jy 2 van hulle toemaak en jou laaste een oop. As jy na jou eerste silo toe wil gaan, dan maak jy jou eerste een oop en jy gaan die ander 2 dan nie produk ingooi nie. En dan sê my, hierso het julle ook dan nou nog fans. As ek daar bo kan kyk. Ons het baie verskillende fans vir lig deur die produk te blaas en hierdie is 'n wine axle fan en dan het ons ook die ander tipe fans, centrifugal fans, maar ons hou dit maar in voorraad vir 'n kliënt as hy dis altyd 'n bate wat hy na die tyd kan insit as hy besluit hy wil lig deur sy silo sit en dan het ons voorraad om hom dadelik te kan help. En dan sê hy vir my hierso, ek het sommer net gesien, hier sit lompie lyk like of dit augers en daai tipe van goeders is. Maar julle het ook genoeg, dit lyk like of jy genoeg plate is, ons kan hom 'n silo of 2 kan ons opsit hierso. Ons probeer altyd so tussen 10 en 20 silo's in voorraad hou vir ons, vir die kliënt wat dadelik nodig het om gehelp te word en haastig is om 'n silo op te kry. So soos wat jy kan sien in al die rakke, ons het voorraad, ons hou die silo's aan, ons wil die kliënte dadelik help. Ons chain conveyors. Dis nou wat ek net gou wil kyk hierso. Dis die koppe en die sterte en die agterkant het ons van die bene wat tussenin kom. En dan ook sommer die bakkiehyser se kop. So bakkiehyser reg langs hulle. Daai se kommersiële bakkiehyser wat 120 ton per uur, 150 ton per uur doen. Agter jou soos jy kan sien, daar's vir die ook vir die full aeration vloere. Grandstands wat onderin gaan en dan natuurlik die wind wat deur die gate waai deur jou produk. Ek sê vir my, wat is die rede? Hoekom het julle besluit om nou so extensive warehouse hierso te hou? Dit is die voordeel is vir ons en ons kliënte en kliëntediens. As 'n kliënt ons bel met iets wat gebreek het, wil ons weet ons het die voorraad en ons kan hulle dadelik help. Of as hulle ons bel en hulle wil vinnig voor uitbreiding doen voor hulle begin stroop, ons wil nie wag nie. Ons manufacturing plant is in Amerika en Brazil, so om nuwe toerusting in te bring is daar ongelukkig 'n waglys, so jy wag 'n paar maande voordat om in te kom. En as ons dit in voorraad het, kan ons kliënte baie vinniger en makliker diens. Uitstekend. Lanus, dankie baie. Dankie. Right, so dit is Lanus hierso van GSI Africa. As jy belangstel, so nou weet jy, kyk, jy gaan nie sukkel met parte en daai tipe van goed nie. Ons gaan jou redelik vinnig uithelp. En ek het nou al hier rondgewals, hulle het redelik alles hierso. So sit vir julle 'n linkie bo of hier onder en dan kan julle met hulle in kontak kom. Dis